Vir die van julle wat nie weet nie, hierdie is Johan Liebenberg. Hy is waarskynlik die mees talentvolle persoon wat in Kaapstad se strate rondloop. Yes, dis nogal 'n bietjie pressure daai, maar dankie. Ek dink ek het so, ja, jou skoonma. John Fogerty. So van 'n song met naam van Black Coffee van Lacy J. Dalton. Min of meer gepas vir hierdie tyd van die oggend. Ja. So ek dink dis gaan dit doen en dan gaan ons afskop met hom. Sal ek hom eers vir jou doen, ja. Okay, so hierso is Black Coffee, so is gedoen deur Johan Liebenberg en voorgestel deur Credence. Credence. Black coffee, blue morning, toasties burning, rain keeps pouring, bad feeling, I'm losing you. Black coffee, green envy, jealous of the way that you used to love me, bad feeling, I'm losing you. I don't know if I can live without you. I don't know if I could understand it. Don't know if I can. Don't know if I can. If I could only think of one good reason to make this crazy love affair worth leaving, you know that I would. You know that I would. Black coffee, red morning, there's no good news in the news this morning. A bad feeling, I'm losing you. A bad feeling, I'm losing you. I don't know if I can live without you. I don't know if I could understand it. Don't know if I can. Don't know if I can. If I could only think of one good reason to make this crazy love affair worth leaving, you know that I would. You know that I would. Black coffee, blue morning, no good news in the news this morning. A bad feeling, I'm losing you. I've got this bad feeling, I'm losing you. Yes, Johan. Johan. Wow. Van 6:53 in die oggend. Yes, ek het vroeg opgestaan, memories. Of het jy net deurgehou gisterand? Dis ook beter. Luister, jou vrou wens ek nooit 'n argument hê, want jy kan net begin sing en gaan sy net so kwyn. Het jy al my gesien hoe gesels my vrou met haar oë? Ooh. Nee wat, sy het 'n bank kyk en haar. Memories van die biltong sessies. Ja. Wat nou hier by my deurkom. Ja. Ons het 'n paar gedoen met Johan. Middagshow. En dan is hy nog nice ook. Môre Johan, hulle my tune. Julle die. Terwyl Johan hier is 'n goeie geleentheid sommer om te kyk wat by Heroes aangaan. So as jy gewonder het, Johan is met ons. Wanneer is dit? Môre aand. Môre. Môre aand, ja. Môre aand. So jy kan, as jy nou hiervan hou, dan kan jy môre aand weer seker wees. Dan kan jy sommer dit in lewende lywe kom kyk, want Johan is hierso met ons. En ek is seker dit gaan 'n great show wees, soos altyd. So Johan, jy het die eer vanoggend om ons live konsertweergawe hier in die ateljee te wees. Jy het 'n keuse van 'n wye woordeskat liedjies of 'n liedjieskat. Wat gaan jy kies vir ons? Maar ek het 'n song daar's 'n song van Bruce Springsteen, If I Should Fall Behind It, wat 'n minder bekende ene is. Beautiful. Maar ek het nou so ruk terug toe het ek dit gekry op wat Paul Carrack van Mike and the Mechanics dit gecover het. En dis natuurlik ook baie baie bekende Bruce Springsteen album Live in Dublin. Dis hy, ja. So hierdie is Live in Brackenfell. Lesser known version. Ja. Het ons vir Johan Liebenberg vanoggend. We said we'd walk together. Baby, come one May. Then come the twilight. Should we lose our way? As we walking, a hand should slip free. Well, I'll wait for you. Should I fall behind, wait for me. We swore we'd travel, darling, side by side. We'd help each other to stay in stride. But each lover's steps fall so differently. But I'll wait for you. Should I fall behind, wait for me. Now everyone dreams of a love lasting true, but you and I know what this world can do. So let's make our steps clear, that the other may see. Well, I'll wait for you. Should I fall behind, wait for me. There's a beautiful river in the valley ahead. There near the oaks bound, soon we will be waiting. Should we lose each other in the shadow of the evening trees? Well, I'll wait for you. Should I fall behind, wait for me. I'll wait for you. Should I fall behind, wait for me. Fantasties. Hè? Wat is daar? Weet jy wat, ek het daai liedjie op Live in Dublin, sy vrou doen dit saam met hom en sy doen dit beautiful en well done, Johan. Dis jou konsert weergawe van 'n liedjie vanoggend. Ek gaan vir Johan, ons kan nie vir Johan Liebenberg by ons in die ateljee en nie 'n Neil Diamond song doen nie. So ek gaan nou vir jou vra, Johan, jy kan maar so lank jouself begin voorberei vir daai een. Ons gaan so 'n bietjie Neil Diamond ook. Ek wil gou-gou by jou hoor, wanneer het jy besef, hoor hierso, maar ek klink soos Neil Diamond? Want ek het toe ek, Of Neil Diamond klink soos ek. Ja. Ek weet nie, ek het so een of twee Diamond songs altyd gedoen as ek toe ek in die Barnyard gesing het. Ja. So in 2009 het hulle my gevra om 'n show te front en wat vir my nogal 'n scary oomblik was. En ja, toe het ek al hoe meer van sy liedjies begin leer. Ek het in daai tyd seker 4, 5 songs gedoen van hom maximum. Wat was die eerste Neil Diamond song wat jy gedoen het? Die heel eerste ene, yes, dit was I Am I Said geweest. Ja, wat 'n song. Dis in my top 3, nee, van Ja. alle tye, ooit. Ja, so daar, ja, ek het nou intussen al 'n klomp nuwes weet bygekry en bygeleer en gaan soek, want en hy het so baie nice songs. So Ek ja. het jou 'n paar geleer. Jy het my gegee. baie, baie geleer van daai songs, ja. Sê gou-gou vir my, wat is jou favourite een om te doen? Ja, op die oomblik is dit If You Know What I Mean. Sal Ja, dis 'n great song. Ja. So nou wil ek hê almal, as jy bestuur, nou moet jy jou radio harder sit. As daar enige ander iets in die kar is wat dalk jou aandag gaan aftrek, weet jy wat, trek van die pad af. Dis die regte ding om te doen. Ja, ons Want- gaan nou worry daaroor by die verkeersverslag. As jy nie bestuur nie, dan wil ek hê jy moet nou sit wherever jy is, maak gou jou oë toe en dan verbeel jy jouself, ek gaan dit nou doen, ek wou dit nog altyd gedoen het. So on Bok Radio this morning, it's a huge pleasure to welcome Mr. Neil Diamond, one of the legends of music. The night returns just like a friend. The evening comes to set me free. The quiet hours that wait beyond the day. Peaceful sounds in me. Took a drag from my last cigarette, a drink from a glass of old wine. I close my eyes and I can make it real, and I feel it one more time. Can you hear it, babe? Can you hear it, babe? It's from another time, from another place. Do you remember it, babe? And the radio play like a carnival tune. So we lay in our bed in the other room. We gave it away for the sake of a dream in a penny arcade. If you know what I mean. If you know what I mean, babe. Well, here's to the songs we used to sing. And here's to the times we used to know. It's hard to hold them in your arms again, and it's hard to let them go. Can you hear it, babe? Can you hear it, babe? It's from another time, from another place. Do you remember it, babe? And the radio play like a carnival tune. So we lay in our bed in the other room. We gave it away for the sake of a dream in a penny arcade. If you know what I mean. If you know what I mean, babe. If you know what I mean, babe. Ja, ek het nie veel om te sê nie, behalwe, wel, ek wou nog altyd Neil Diamond op 'n breakfast show saam met my gehad het, so there you go. Daai is nou jou gunsteling Neil Diamond liedjie op die oomblik. Wat was jou eerste favorite Neil Diamond? Jy het gesê I Am, I Said. So ek gaan, want is, so, jy het altyd jou top 3 liedjies, nê? En jy weet dit wat nou jou top 3 is, gaan waarskynlik jou top 3 bly forever. Maar dit gaan nooit verander nie. Ek kan nie sien dat, kom ons wees nou eerlik, my top 3 liedjies van alle tye is Hotel California, I Am, I Said, en die ander ene is tussen twee, dis of Bohemian Rhapsody, of John Lennon se Imagine, is een van daai. Dis my top 3. That's never ever gonna change. Ooit. Want daar gaan nie 'n liedjie nou kom. Justin Bieber gaan nie nou 'n song uitbring. Niks Elvis wat nie? Daai gaan, ja, Elvis is in die top 5. Okay. 2 Elvis songs in fact in die top 5. So, daar skop hy nou vir Justin Bieber. Daar gaan nooit 'n Justin Bieber song kom of 'n Usher song kom of enigiets nou kom wat daai gaan vir my ontroon nie. So Neil Diamond gaan top 3 wees forever totdat ek doodgaan. En dis dieselfde met elke luisteraar en met almal van ons. Jy sit met daai top 3 vir die res van jou lewe. So dit beter 'n goeie een wees. Maak seker it's a good one. Want as jy nou klomp snert in jou top 3 het, dan gaan jy vir ewig met daai top, jy gaan met daai snert doodgaan. Nee, wil nie. Jy gaan geken word of? Jy gaan geken word. Mense gaan sê, o, Wimpie, great ou, maar yes, like musieksmaak. Maar daai Usher song. Ja. So, weet jy wat, ek is so bly dat I Am, I Said daar is vir jou. So, ek gaan jou vra of jy vir my die eer sal aandoen om my top 3 liedjie vir my in my lewe te wil doen. Okay, ek sal vir jou doen, ja. Dit sal great wees. Okay, dames en here, Johan Liebenberg Diamond. At least find sunshine most of the time. Feelings lay back. I'm just growing so low, but you know I keep thinking about making my way back. I'm New York City born and raised, and nowadays I'm lost between two shores. And that is fine, but it ain't home. New York's home, but it ain't mine no more. And I am myself to no one there, and no one heard at all, not even the chair. And I am my crying, I am, said I, and I am lost, and I can't even say why. But it's leaving me lonely still. Did you ever read about a frog that dreamed of being a king? And then he became one. What except for the names and the few other changes if you talk about me? Story's the same one. I got an emptiness deep inside, and I've tried, but it won't let me go. And I'm not a man who likes to swear. I never care for the sound of being alone. And I am myself to no one there, and no one heard at all, not even the chair. And I am my cry, and I am, said I, and I am lost, and I can't even say why. But it's leaving me lonely still. Gee my net 'n oomblik, laat ek dit gou-gou inneem. Dit was awesome. Yes, Johan, weet jy wat? Ek sommer lus en onthou jy daai die biltong sessies? Ek sommer lus in the re-release daai. Hoekom Want hoekom sal ons dit nie doen nie? Maar die Jy weet ek het nog al daai, ons het dit nie. Ja. Natuurlik moet ons dit hê. Maar die wonderlike manier wat jy ook daai liedjie jou eie maak met confidence, maar tog ook gerusheid. Jy sing dit asof dit 100% jou eie is. Ja, die persoonlikheidsstaal deur. Dis die manier wat hy sy liedjies skryf, jy weet, dit is. Jo. So as jy ooit gewonder het hoe sal dit klink as ons Neil Diamond kon kry om Afrikaans te sing. Hy oefen nog so 'n bietjie in die stilte, hè? So Johan is 'n kunstenaar in sy eie reg, en die Neil Diamond ding is maar net toevallig. Dis maar net toevallig dat hy daai, ek dink dis nie die range nie, dis 'n tone, nie? Dis 'n tone. En Neil Diamond het daai tone, daar's baie ouens wat daai tone het, en Johan het daai tone. So maar Johan is 'n kunstenaar in sy eie reg, en ek wil graag hê hy moet een van sy eie songs vir ons doen. En weet jy, ek sê altyd, gaan ondersteun die kunstenaars wat regtig, jy weet, jy kry baie kunstenaars, jy kry ouens, hulle klankmanne is eintlik CD players en so aan. Jy weet, dan daar's 'n plek vir hulle. Ja. Daar's nie 'n plek vir hulle nie, maar die dag wanneer jy die geleentheid kry om 'n regte kunstenaar te sien wat 'n gitaar vat, op 'n verhoog klim en hy het niks anders nodig nie, dan moet jy die geleentheid gebruik om hom te gaan kyk. So Johan Liebenberg is by ons môre aand, jy kan hom kom kyk. Jy kan jou kaartjies kry by jerasbrakkeveld.net, maar Johan tree nie net by ons op nie, hy tree by die hele wêreld op en ek sien hom kort kort. Dan sien ek Johan is hier, Johan is daar en as ek daar is, dan gaan kyk ek en hy weet dit. As ek was nou die dag in die Sint Helena Baai. Toe was Johan daar en toe sê ek, dan maak ek moeite, klim in my kar, ry daar waar hy was. En ek het hom gaan support. Ek het hom gehelp om sy speakers te dra. Jy's so groupie. As jy vir Johan Ferreira sien, onthou, ag, Johan Liebenberg sien. Onthou, die man is ook nou al wat aan die verkeerde kant van 50, né? Ek dis op pad 50 toe. Ja. So onthou, daai speakers is swaar. Gee 'n handjie. So En nie bedoel met 'n hande klap nie. Sit 'n Nee. handjie by. Vang 'n speaker, gooi hom op jou rug, help vir Johan dra. Dis nie meer so maklik vandag nie. En dan wherever hy optree, of hy nou hier by ons optree of hy by die Boer optree of hy by Kaapstad Brouhaus, by Jamrock, maak nie saak nie, wherever Johan Liebenberg optree, gaan support dit. Jy gaan dieselfde kwaliteit produk kry elke keer, want die kunstenaar Nee, jy gaan daar is die uitstap en jy gaan sê, "Wow, ek het die moeite gedoen om te kom en dit was die moeite werd." So gaan support asseblief vir Johan Liebenberg, een van die heel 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 beste kunstenaars wat sy voete hier in ons valley rondloop. Dankie, Oompie. En Johan, dit is die beste kompliment wat ek vir jou kan gee. Baie, baie dankie. Iemand sê hierso, as Johan en Neil albei deelneem aan 'n Neil Diamond Sound Alike, kom Neil waarskynlik tweede. Dit is waarskynlik so. Okay, so Johan, vertel ons van die liedjie wat jy vir ons gaan doen. Ek het so 'n hele ruk terug in my lewe wat ek, want ek was mos op 'n moeilike plek gewees en toe het ek ja, was so 8 jaar single gewees en rondgeval en rondgedinges. En toe het ek net eendag wakker geword so 3 uur in die oggend, toe skryf ek net 'n liedjie wat gegaan het oor daai tyd en hoe ek graag weer iemand sal wil ontmoet en ja, iemand kry wat weer, weet, my hart kan oopsluit, weet, want jy weet mos, 'n man maak mos maar toe na hy seer gekry het. En jy het al toe gekry. Ja. En haar naam is Angie. Dis Angie, ja. Awesome. So ja, hierdie liedjie se naam is Gebed, so ek sal so 'n stuk doen van Gebed, ja. Great. En dis produced deur Maurits Lotz. Maurits Lotz, ja. Ja, een van ons groot gitaarspelers. Hy en Johan Liebenberg. Okay, is jy reg, Johan? Okay. Stil is die nag, op my knieë sit ek en wag. Hier binne is dit leeg, onstuimig soos die see. Gee my die krag, of 'n antwoord of twee. Wys my die pad weg van die smart hier binne my siel. Want ek staan hier alleen. Vat my hand, o Heer. My keers is dit maar ander net sien. Wys my die mooi, maak my weer hier, o Heer. Gedagtes rol rond, saam met my elke nag. Waar gaan ek heen en hoe kom ek tot daar? 'n Plek sonder see, waar ek weer kan lag en arms om my weer. 'n Sleutel wat my hart weer oopsluit, o Heer. Want ek staan hier alleen. Vat my hand, o Heer. Dit maak ander net seer. Wys my die mooi, maak my weer heel hier. Want ek soek vrede, 'n beter lewe, 'n mooier storie met 'n beter einde. So vat my hande en wys my die nuwe pad om te vat, want ek staan hier alleen. Vat my hand, o Heer, my keuses, dit maak ander net seer. Wys my die mooi, maak my weer heel hier. Maak my weer heel hier. Johan Liebenberg saam met ons hier in die ateljee. Jy het nou gehoor Neil Diamond, jy het gehoor Black Coffee al vanoggend, jy het gehoor daai beautiful song Gebed van Johan. Ek dink nog steeds daai is van die mooiste lirieke wat ek in 'n baie lang tyd vir 'n liedjie gehoor het. Baie mooi getoons het, alles is beautiful. En 'n mature eerlikheid daarin. Ja. Jy weet, jy is nou al drie, en dit vind ek ook nou wat jy vroeër met Bruce Springsteen. Daar's 'n eerlikheid omtrent wat 'n verhouding maak werk en dat ons is niemand hier om illusies rond te gooi nie. Ons weet hoe moeilik dit is en kom ons werk daarmee. En ek is van mening dat mense soos wat hulle ouer raak, beter raak met skryf en lirieke en al daai goed. Want al die cloudiness is weg. Jy weet, as jy jonger is, dan glo jy nog aan sterretjies en jy dink, oh, die ridder gaan in sy wit perdjie Ja, iemand gaan jou aankom kom red. En iemand gaan jou kom red. Jy glo nog al daai dinge. En dit is nice, want jy moet deur daai stadium gaan. Maar dan, wanneer soos wat jy ouer word, dan besef jy, hoor jy, die ridder op die wit perd is ou in 'n Datsun. Triple S. Ja, en die mejuffrou wêreld wat jy gedink het, is eintlik maar Sunny daar van die Maar sy koeksuster is jou van my. wêreld. Sy is jou wêreld. En dit is waaroor dit gaan, want jou eie ervarings bou jou as 'n mens en as 'n karakter. Dit slyp jou. En die beste ding altyd vir my is as jy kan gaan sit en met jou jonger self praat. Wat sal daai gesprek wees? Ek sal vir hom sê, hou op 'n poepel wees. Jy weet? Jy is nie die be all en end all van die heelal nie. Jy gaan dit op 40 agterkom. So kom hierso. Ja. Okay. So ek gaan nou vir Johan vra. Johan, ek gaan dit nou vir jou los. Ons het nou vir jou gevra wat ons wou gehoor het, maar wat wil jy vir ons speel? Aangesien hulle so gepraat het van country vanoggend, ek dink ek het gisteraand so ding gekyk op YouTube of op Facebook van Willie Nelson se seun. Ja, toe het ek ook nog gedink aan die old country tunes. Toe het ek gedink miskien 'n bietjie Kristofferson, net so veel as dit so. Take a ribbon from your hair, shake it loose and let it fall. Lay it soft upon my skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm asking is your time. Help me make it through the night. But I don't care who's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Just help me make it through the night. But I don't care who's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. But yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Just help me make it through the night. Fantasties. What a great song, hè? Help me make it through the night. Dit is een van daai, dis presies wat ons nou gepraat het. Ja. Jy sit daar met jou bottel whisky, jy kyk vir hom, jy sê vir hom, Praat help met me my. make it through the night. Wat het jy om te sê? Wat sou jy gesê het as jy kon praat? Beautiful. Dis daai lekker, dis die lekker ding van country musiek, Johan. Dit vertel 'n storie. Altyd, ja. En ek dink ons is by daai punt as jy nou kyk die nuus vanoggend, en ons het dit vanoggend gedeel. Die top 3 liedjies op die Billboard Hot 100 op die oomblik vir die tweede keer in die geskiedenis is 3 country songs. Yes, sir. 3 country liedjies. So Luke Combs, Morgan Wallen en wie is die ander ene? Oscar Anthony. Ek ken nog nie so goed nie. 3 country tunes in die top 3 van die Oliver Billboard. Anthony. So dit sê vir jou dat mense is moeg om, hulle wil nou weer terugkeer na regte musiek en stories hoor en Ja, waar. clean music. Ja. Waar jy die Ja. instrumente kan hoor en Ja. Korrek. Ja, dis korrek. awesome. Ek dink Ja, dis dis hoekom korrek. country musiek so lank Ja, altyd daar sal bly, dink ek. En Ja. It's just so pure. Stem saam met jou. Daar's 'n legacy daarin ook wat jy kan dit terugvat na die vorige generasies toe en die stories daarin ook dra 'n legacy vir jou. Ja. Beautiful. Johan is nou donderdag aand by ons. Waar is jy die res van die maand? Donderdag hierso, Saterdag is ek by Matroosberg, wat ek 2 die middag het Neil Diamond show daarso. Dan volgende naweek gaan ek Namibië toe. Ah, lekker. Huis Huis die hele week daarso en ja, so huis toe. is besig, ja, huis toe. Iemand het hierso vir my gesê, ek wil dit net vinnig kry, wat hulle gesê het hierso. Ek gaan dit gou-gou speel. Ek gaan ons net mute dat jy kan hoor wat hulle vir jou sê. So hierdie boodskap al die pad van een van jou Namibiese vriende. Wat? Ek het actually gedink julle het vir Neil Diamond daar in die studio. Johan klink meer soos Neil Diamond as Neil Diamond. Môre julle, gee daar vir 'n shout-out vir my ou peetbroer van Walvis, Jampie. Dis Ferdi hierso. Jy klink nog net so goed, net beter soos jy daai jare geklink het vir ons in die skoolsaal vermaak het. Ek bly om te hoor jy doen so goed, ou maat. Ek sal graag eendag weer wil sien in Swaan, so ons moet definitief bietjie by mekaar kom weer. Maar geniet jou saam, ou. Sterkte, liefde, bye. Ferdi, al die pad daar van Walvis Bay. Ken jy hom? Okay, great. Okay, Johan, so die vloer is jou nou om klaar te maak vanoggend met waarmee jy wil. So hier vir oulaas is Johan Liebenberg en onthou waar hy ook al optree. As jy sien Johan Liebenberg is daar, gaan bespreek 'n kaartjie, gaan sit daar. Dis 2 van die beste ure van jou lewe. Dankie man. Baie dankie dat ek kon gekom het vanoggend. Dis amazing. Ja. Dankie dat jy gekom het. Hier is 'n song wat ek geskryf het toe ek nog daar bo in Johannesburg gebly het, saam met Sean Butler het ons hierdie song geskryf. Gaan maar net oor 'n girl wat in die Kaap bly en wat nie saam met jou by Johannesburg toe trek nie. Wat ek redelijk enige girl. Ja, wat redelijk enige maar. Kaapse girl. Ja, dis maar 'n Enige normale een van storie. 500. So met die song se naam is Ek wil jou by my hê. Ek is op die pad, 1000 myl van waar ons was, en ek hou nog vas aan gedagtes van jou. En my hart wil breek elke keer as ek jou moet smeek om by my te bly. Sê het is verby. Ek wil jou by my hê, wil Wil alles hoor wat jy sê. Ek sal nooit kon droom sonder jou by my. Ek wil jou by my hê, wil saans in jou arms lê en vir jou nag kan sê, sal jy by my bly. Oor die Toyskloof pas, net voor die Parel daar waar ons was. Ons deur die nag vir die son wou wag. En ek hoor jou lag tussen die kranse in die middernag. Toe ek vir jou sê, jou liefde wil ek hê. Ek wil jou by my hê, ek wil alles hoor wat jy sê. Want ek sal nooit kon droom sonder jou by my. Ek wil jou by my hê, ek wil saans in jou arms lê en vir jou nag kan sê, sal jy by my bly. Want vir jou sal ek die hemel ewig vashou, totdat ek en jy saam daar kan bly. Want ek wil jou by my hê, ek wil alles hoor wat jy sê. Ek sal nooit kon droom sonder jou by my. Ek wil jou by my hê, ek wil saans in jou arms lê en vir jou nag kan sê, sal jy by my bly, sal jy by my bly. Johan Liebenberg, 'n voorreg en 'n eer, en go forth and entertain many more people. Baie, baie dankie man. Is awesome geweest. Dankie dat jy kom inloer het. Okay man, tot ziens. Gevestig in Brackenfell. Bedien die hele wêreld. Bokradio.co.za. Druk op Bok TV.